En ek wil van hierdie oomblik gebruik maak om vir Beverly geluk te wens. Vandag word jy 18 jaar. Is dit nie mooi nie? Dis dit hier God se genade. Dankie ouderling, ek waardeer dit. En jy moet jy mooi oppas, Beverly. Bly die persoon wie jy is. Hai. Vader van genade. Wanneer maak die kinders het klaar? Beverly! Ek kom, ma. Sorry toch, ouderling. Nee, is okay. Ons is nou klaar met die Bybelsessie. Ek sien julle sou nog by die kerk, dames. A heart speed to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Alles okay. As jy kwaad vir my. Dwayne. Beverly! Kom nou verby hierdie keer. Hoe lank is dit nou nie al wat ek vir jou so roepie? Kan jy binnen sê, ek kom. Maar jy kom nie so ver nie. Nee man, ha. Dis nou te erg. Kom verby Beverly. Nou. Ma ook nog. Ek kom ma. Nee man, Beverly. Jou vriende was nou hier. Hulle het geloop. Hier kom jou boyfriend ook nou alweer. Wat sê dit nou vir my? Jy moet nou weer loop. Vandag is vandag. Van die vlees en spuis hulle. Jy is my kind. Ek het jou bes voorgebring op die aarde. Jy sal hoor wat ek vir jou sê. Maar ma, Dwayne staan erbij te letten net vir Dwayne sê. Wie is Dwayne? Die boyfriend, ma. Boyfriend? Wat waar vanaf kom? Ma, wie dan? Wie het vir jou boyfriend gegee? Het ek vir jou toestemming gegee om my boyfriend te vat? Dis hoekom jy nie kan vir my luister nie, val en vries en spuis hulle! Ma, hoekom my ma so is? Laat ek net vir Dwayne loop sê, asseblief ma, voor Dwayne loop. Dwayne! Kom hier! Wie is jy? Kom wees met jou gesig! Kom hier, dat ek jou kan sien. Jy wat so bezig is met my kind. Kom hier, Dwayne. Maar nog hartie stukjes. Sweet, jy is nou die Dwayne, wat so met my onderjarige kind mee bezig is. Ek is nie weer onderjarigie, ma. Ek maak 18 jaar oud vandag. Ja, ek weet. Jy is 18 vandag, maar gister, toe is jy 17 jaar oud. Moe nie maak lyk ek is domie! Ha? Maar die stukkies, as mis jy dat ons doen wat ons nie moet doen nie. Hierdie kind, moe nie nog dit opnoem nie. Ek is wel een streng ma, maar ek is baie lief vir hierdie kind van my. Gaan julle asblief hier uit my pad he. Voordat ek nou moet iets sê, wat ek jy wil gesê het. O, die kinders. Ei, my vader. Dwayne, hoekom ek en my ma my dag so spoil? Ek jou dag spoil. Toe gaan dan, kom loop sien en gaan nog hier jou manne lang drukkie. Ek is nou sekere aap. Wat sy man lang drukkies gee? Van wat praat jy?
Die kerk, broer. Ik zie jouw vader zo meenlijk lang. Hij lang, man. Jouw vader zo meenlijk lang. Ik heb een allemaal drukjes gegeven. Hoe kom als jij zo? Kijk jou van jaloers doen. Je moet niet zeggen staan ons. Als eieren ik of hij lang kerk, broer. Zo jij me nu ik moet kies. Nadat ik niks verkeerd gedaan heb. Moet je niet zo onschuldig houden, man. Je loopt met jullie bijbelsessies verspild schiet. Ha? Ik heb nog genoeg gehad. Jij en mijn maagje met een onsmakelijke verjaardag.